sê, ons doen hom positief, man. Okay, ek hou van 'n boodskap vir hierdie by die mense, man. Né? Kyk hier. Okay. Van die oos tot die weste en almal in die middel. Vir die wat hulle drome jag, die naam is vir julle. Van die oos tot die weste en almal in die middel. God, jy het die wat hulle self het. Ja, dis 'n moeilike man nou. Wat ek op te lyn sien. Nee, bro. Ek is aan die Elsies vandag nog 'n afdeling of sê mens episode van Plaaslik, Smaaklik waar die manne hierdie pos aan die brand spit. Ons kyk gou kan hy die pos se dak afspit. Moet. So sê gou vir die mense wie jy. Ek is Bobo. Bobo. Lang pad van die Elsies. Hoe lang doen jy nou al die? Ja, bro, as ek nou om so moet terug gaan, as ek kan is 'n mooi tyd sien. Ek kan nou 7 jaar of so. 7 jaar bietjie meer kan tien is. Maar jy kan rap. Moet. Hulle sê jy het bars. Kijk die baas. Eventueel, ik moet baas zijn. Als ik hier zit, dan moet ik baas zitten. En mijn zeer zal het voelen, want ik ben nou weer die beat. Ah. Goeie. Zij moet het voelen. Alle kiemen niet. Rip dog, ik is even niet. Ah. Alle kiemen niet. Rip dog, ik is even niet. Alle kiemen niet. Ik los hier rippers in die cemetery. Nou die eerste bal was free to play, ek doe nie so die is een promo. Julle vind ek het die bal, wat houd ek hier nou op een lou. Hou het laag, want die stroter as een mij nou. Een brein nou moet sy brein zo. So ek regulate die punt, soos die beat. Men lekker jelle wit, plaas hier op die beat. Men lekker buis, ek beat het as die wit. Wat die boer, die gaat ze lekker sit. Sik, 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 sik tot die loo kom. Jelsies is die bang, nie bring die arm, nie kus doodsom, broodsom. Die bonte represent ons is 50 man steek. Ja, die movement is extended. En ken het is een krek. Dat is die motto van die anthem. Dat ze kan maar toes. Kos is allemaal die is handsome. En dat ze van die kleines. Je ken een braaf wat lijn niet. Hoe kan loop die minus. Klein is een naam. En dat is baie wat getuigd. Dat die man in die flames is. Wat in die boos is. Het bobo met een paar tellen 16. Waar maak mij famous. Hey, jij maak mij famous. Ah, alle kemen niet. Rip dog, ik is heavenly. Alle kemen nie. Rip dog, ik is heavenly. Kemen nog, man. Alle kemen nie. Nou ek se greatest. Fieses net soos Kratos. Nou ek se greatest. Ons doen hom positief, man. Okay, ek hou van 'n boodskap vir hierdie by die mense, man. Né? Kyk hier. Okay. Nou. Hulle weet mos ek lig hier, myne weet die soos reality, die liefde is a blessing. Maar vir ons is dit a challenge hier. Hosties is van leidjes wie sy ouwers hier belangstel. Die liefde is so'n liefde, en die soot retelie uit die cycle is gekurs. Net hydrit wat die circle uit, ek hiet my paard wat nou oor het van my hoeken. Die gat kom buiten word die curse gebruik. Sal my verse miskien a posing van ons jongeling a penetrate. Om my bevan die venom, my tol systems kan nie weperit. Ons voelt het generation, sy sien titled om op freedom te kan celebrate. Te elevate, free from poverty, honest living so'n rivalries. Neighbors wat die alcohol of drugs soon to smokkely. Mense independent van die sasa en die lottery. Niemand op een jaad of een Wendy's of een hokken nie. Tronke bottles like after bars met die memories. Wat mens het eerst bekleid met mekaar was. Jy is enemies, mekaar doodgemaak. Die sin vir die cemeteries, maar is alles in die paas. Die verse maak muzieke, daar het blij. After bars in die paas, man het memories. Man het memories. Jy, alle kemme nie. Rip dog, ek is even nie. Yo, Bobo was aan die brand. Nee, ik moet ze. Ze representen mijn Elsies. Moet. Ik like die positive vibes, mijn broer. Nou wil ik net terugkomen, net zo voor ons gaan. Zeg gauw van mij, neem. Als daar een woord is wat jij voor die youth kan los. Geef van mij dat woord. Ja, weet, die youth, dat is bij je naam, maat. Al wat ik zeg, elke dag voor die leidjes. Elke dag zeg ik voor hulle. Wees net jouzelf. Zij is die beste zij wat zij kan wees. Soek jy alles vir jou, vir niemand anders dan nie, net vir jou. Dan gaan jy self sien op die einde van die dag, wie jy gaat bekom. Ja, want nou het Bobo sê so. En is daar iets wat jy kan deel met die ouwens wat ook die industrie wil aanvaar, die artistrie? Ek sal die mannen graag encourage, wat in die industrie in wil wees. Daar is baie positivity in die industrie. Mense kyk het as rap. Ek kyk het as poetry, en ek kyk het as a way hoe om 'n boodskap aan buitenkant te sit. Nee? So jy sit 'n boodskap aan buitenkant met 'n melody. Jy weet nooit vir wie kan jou boodskap enig effect of vir wie kan jou boodskap raak het. Hy is so. Bobo van die Elsies,
broeder boon hoon. Moet. Hy wil weg wees. En die eerste brawe kyk en jylle gelis, ja, maar stikkie wat ek nou bietjie gewaar het, die man reep en hy paraat en hy kyk wel en hy, ek sê, oe jyre, pote ons, oe jyre, kom maar gaan, want ek draai wiet al waar die pote ons is, my jyre. Kyk hier, sê nie, ja, sê, sal moet sê wiet wat gaat wat. Hy, nee, die man reep en by jy pote ons, ek het sê, asof het niks is, sê, ek nie. Jylle ken hy gevoel wat in die man, jy wil wacht, maar jy wil ook die wijse van die camera sê, want hy het kwaai gedoen. Social media, Bobo. Bobo CPT-zo. CPT-zo. Om te bouw. Op TikTok. Op Insta. Op Twitter. Jy kan my kry. Spotify. Spotify is ek daar so. Apple, Music. Ek is daar. Latest wat jy gedrop het? My latest wat ek gedrop het was No Cap. No Cap. Ja, dan word my bro. Ja, maar... Nou kip my bro man. Nou wees jou bles. Nee, ek wil nie. Ek kan nie wees jy. Ek kan alleen sê, nou kip. Hy het nou laatste my kip aan gehad, maar oké. Oor en uit plaaslik is smaaklik, dis Bobo van die Elsies. Show some love. Like, share, follow him. Like, share, follow. Like, share, follow. For positiveness. Moet. Ek is uit.